Baar welkom bij de Getijdes. Ons is super voorrecht om Okkie hier samen met ons te hebben vanochtend. Ons is weer een kind apart, maar Okkie komt al die pad van Durban af. Nou, als ik jullie beschrijf wie die man is, ga je mij natuurlijk niet geloven, nie, want die persoon met hier zit, is niet die persoon van jaren terug. Nie. Halleluja. Yes, nou Okkie, jij hebt een baie interessante getuienis, ek so kan sê, een unieke getuienis. Vertel ons, wie was jij voor 2016? Baie dankie vir die voorreg om met julle te praat. My naam is Okkie. Ek was nie altyd hierdie kind van God nie, seun van God met krag. Nee. Ek het weggehardloop by my huis toe ek 13 jaar oud was. Ek het gang gejoin op die ouderdom van 14. En om groter te word in die gang het ek moord gepleeg op die ouderdom van 15.5. Sure. En ek het myself so opgewerk in die onderwêreld. Ek was 12 jaar in die tronk. Ek was toegesluit vir moord, vir ontvoering, vir mensenhandel, mensenbedrijf. Daar is seker nie klagte onder ons wet wat ek nie verbreek het nie. Sure. En op die hoogte van my loopbaan as 'n krimineel was ek 12 jaar in totaal in en uit die tronk uit. Van Paulsmoor reg deur tot Westville en Natcherina, Diepsloot tronk. Ja. En ek het 400 soldaten gehad wat onder my was en elke soldaat het 50 tot 80 ouwens onder hulle gehad. Ek was een senior enforcer vir 'n baie, baie groot gevaarlike gang in Suid-Afrika. Ja. So, totale ewel, ek was moslim, nie in Jesus geglo nie, wil niks van Jesus geweet het nie. Ja, ja. Ek het verskriklike grapjes vertel oor Jesus. Ek het Bybelverse gelees net om op Christene by parties te pik. Sure. Jy weet, ek het ek dink ek het op 'n stadium met ek 'n advertensie in die koerant geplaas in Durban dat as Christene jou geld geskuld het, laat my weet, ek sal dit vir jou verniet insamel sonder 'n voetjie. Dis hoe ek Christene gehaat het. Jo. Want ek het nooit Christene ontmoet met krag nie. Dit was altyd hierdie fake Christene, hierdie halleluja, prijs die Here man, doe niks vir Jesus nie. Weet, waar, bring jou geld en nou is jy gebles wees. Weet, daai, eindelijk het ons dat rarig die Here so nodig gehad in my lewe en ek en my vrou wou bekering gekom het en ons het na kerk toe gegaan. Ja. En toe ons by die kerk kom, toe loop 12 mans en vrouwens ons uit die kerk het, want hulle het my herken vir wie ek was. Ja. En toe taak het ek die kerke. Ek het my gang uitgestuur om hulle te gaan roof sondagoggende in hulle karre in te breek en dis hoe ek Christus gehad het. Ja, okay. Totale, nie atheïs nie, net haat vir Jesus gehad. Ja. Enige iets godig. So ek was 'n moslim, ek het 'n gang gehad, ek was in en uit die tronk, 'n vreesaanjaande, agressiewe, haatdraande gemors. Ja, ja. Net om die kykers ook net, ek het nie geweet nie, net om te vertel, die soldaten waarvan ek praat, dis die gangsters wat hy onder hom gehad het. Ja. Hoeveel nou weer? 400 onder my. So ek was jy die hoofbaas van die organisasie en dan ons generale en dan die kapteine en dis 'n rang wat jy aanwerk. Okay. En jou werk is elke ander bos. So dis in Amerika sê ander bos. Okay. Ons is nou net hier met ons generale. Okay. So jou werk is om die baas wet type soos ons nou is, jy weet, ons werk nou vir God, ons doen sy wil. Yes, yes. Want dit was nou nie die gangsterbaas, ons het sy wil uitgevoer deur die dag. So, okay. Sekere mense het ontvoerings gedoen en sekere mense het dwelms verkoop en sekere mense nachtklaps beheer en so is dit 'n struktuur wat dan ophou. Want dit is georganiseerde misdaad, dis hoekom dit is misdaad wat georganiseer is. Okay, jo. Nou as jy soos die foto het op die skerm opkom, soos kan sien, vandag foto's lyk nogals rof. Weet, ek het nogals, toe my seuns die videoclip wys, toe sê gaan ons na hierdie oom toe gaan, het lyk, sê ek my nie waar, die oom wat ek op die einde sien, is nie dieselfde oom as in die begin van die videoclip nie. Halleluja. Jy weet, is so fantasties, okay. Maar toe op april maand 2016 het iets gebeur. Vertel vir ons van daai gebeurtenis. In 2016 is 17 april. Was ek op daardie stadium so ver vernietig in my lewe, dat
Ik was een volslaafd oculist. Ik was verslaafd aan pornografie, wapens. Je weet met een keer als ik getuig en je zegt van mensen dat je verslaafd is, hoor hulle net drugs. Okay. Maar ik was verslaafd aan geweld. Ik was verslaafd aan kwaad. Ik was verslaafd aan bloed. Ik was verslaafd aan gesteelde voertuigen. Ik was verslaafd aan wapens bij elkaar te maken. Ik was verslaafd aan alles wat werelds is. Okay. En ik was een diabeet. Mijn lever was helemaal weggedrink. Ik had zeker. Op een dagelijkse basis zal ik een liter alcohol uitdrink en misschien een kast liter zo een week. Sure. Verschrikkelijk lief geweest voor alcohol. Ik okay. was lief om drank te worden en moeilijkheid te maken. Dat is okay. gelijk. Dat was nice om te drank te worden. Maar mijn hart, ik heb hartproblemen gehad, leverproblemen, nierproblemen. En op de aand van 17 april. 2016, toen besluit mijn hart, hij is braaf genoeg om mij aan te vallen. Ja? Toen ga ik dood. En hij het mijn lichaam comfort klaar, die politie was klaar bij de huis geweest. Ik was dood voor 90 minuten. En toen word ik wakker. Ja? En hier het mij wakker gemaakt. Ik heb, terwijl ik een moslim was, ik heb ook een hindoe geloof genoeg, en ik heb aan een gelovige gevolg behalve christenschap. Oké. Okay. En my outer body experience was dit, dat ik in die kamer was, ik kon mijn vrouw op mijn lichaam zien huil, ek kon mijn vrienden hoor praat. Ja. Achter mij was een verschrikkelijke diep afgrond van oorweldig, oordonderende stilte. Een verschrikkelijke bang stilte. Okay. En ik het gevoel, ik kan terugstap in dit, maar ik wou niet. Maar ik wil ook niet hier wees. So, in mijn geest, in my, wat ik net gestaan heb, en niet wakker word, nee, nee, bloed het al klaar, mijn lichaam begin opbouw onder, en lichaam begin stijf word. Ik het gehoor hoe mijn vrienden lachen en sê, hoe gaan hierdie twee maar ouwens die lichaam uitdra? Hoe gaan hulle hierdie groot man nou uitdra? Want ek het 220 kilogram geweeg, jy weet, ek was verslaaf van koos ook. Okay. En toe gebruik God die super Afrikaner Steve Hofmeyer ja? En een liedje kom in my kop op met die naam van The Lord is my shepherd. Ja. En toe ek daar die woorde spreek, toe praat die mooiste stem dier my. Weet jy, dis een stem, as jy woorde kon proe, dit is hoe woorde sou proe. As jy woorde kon ruik, dis hoe woorde kan ruik, dis hoe woorde moet voel. My hele lichaam het gevibreer. Okay. En die stem het gesê, you shall not want death now. Toe word ek wakker. Jo. En ja, allemaal het een beetje met die padbuister geraak en rondgehardop en allemaal was blij. Nee, ek nie. Ek het maar weer een sappie gegooi en een sigaret opgesteek en verder gaan aan een party. Ja, ja, na en, die ervaring. Na die Heere my wakker gemaakt het, ek het nie die Bijbel gehad nie, ek het nie die sondaars gebed gesê nie, ek het nie gesê, Jesus, kom bly in my hart nie. Ek het nie van daar die goeders gevra nie, ek het nie eens die Bijbel gehad in my huis nie, ek het die Koran gehad. Okay. Ja, so toe maak God my wakker. En jy was nie breindood of enige skade nie? Ek was geen skade nie, hy het my hart getoets, ek het een nieuwe hart ontvang, die Heer het my gezond gemaakt, ek het een nieuwe lever, ek het nieuwe nieren, my suiker is 5,5, my bloeddruk is normaal, my arthritis is weg, my rug is normaal, hy was op 18 plekken gekraak en gebreek van oor jare se bekleierij en nee, ek het die titel all over gehad, die Heer het my heeltemal skoon gemaak. Op een slag. Dit was oor die hart gezond gemaakt is en toe het ek boodskap gekry om by evangelist te gaan keier en uitpunt my. Hy lees uit hierdie boekie en hy bly sê, man, ek is so lief vir hierdie boekie, jy moet vir jou hierdie boekie kry en ek dink, ag, jy weet nie waarvan jy praat nie, man, bid net vir my. Ek is besig om een van die grootste bordele in Durban te bou. Ek het werk om te doen. Ek wil net gezond word, want jy moet aangaan. Ja, die hart moet werk. Ek wil net terug gaan werk toe. En die man het so 5 minute uit die boekie gelees en ek is by sy huis weg en ek het gaan slaap vir die eerste keer in jare sonder slaap hulle en my vrou was verbaas en sy het al familie gebel en gesê, weet jy, dis nou al 3 dae, was nog nie een keer kwaad nie. Want ek is net altyd kwaad gewees. En my ouders het my, ek kon nie hoor my stem het verander, my kleer en my oë het verander en toe gaan ek dokter toe. Toe gaan kyk wat gaan aan die so. Okay. Toe ek daar klaar is en al die toetsen is net goed, jy weet, dis net dieselfde dokter wat my gehelp het met my hart en my suikermedisyne en al die goeders, en ek is net genees.
Toe dacht ek, weet jy, is een paar verses uit so'n boekie, so baie kan doen. Ek het plannen vir die hele boek gaan. Ja. En ek bel een pastoor wat ek ken, wat deel van my gang was. En ek vraag toe vir hulle, hoorie, hierdie, ek het na hierdie klein mannetjie sy huis toe gegaan, hy het op my geskreun, het my gebid, maar hy het hierdie boek gelees met die naam van Romans. Ek okay. soek die boek. Hy lag toe vir my, sê, dis die Bybel. Ek spring in die kar en ek ry daarna die mall toe en ek gaan by Koemboeke. Ja, ja, ja. En ek kyk die pryse van Bybels daar toe, besluit ek, ek gaan nie daai geld betaal vir die Bybel nie. Okay. Ek gaan toe na die Vlooimarkt toe. Ja. En ek koop vir my een King James Bible geskryf deur Shakespeare vir R5. Okay. En ek lees hom deur in 3 dae. Jo, in 3 dae? Ja, nie die Nieuwe Testament, nie die hele Bybel. Oh, okay. Die Nieuwe Testament in 3 dae deur gelees. Wow. Niks verstaan nie, weet nie wat gaan aan nie. As die wind waai heilig, as die foon lei heilig, as mense ja. met my praat heilig, ek kan nie kwaad word nie. Ek moet gaan geld invorder, mense wat my geld skuld. Ek klim in die kar, ek ry soontoe, ek probeer myself kwaad werk, en kom ek aan en bid ek vir hulle, en naast ons nou vriende. En, my vrou kyk vir my, sy sê, ek weet nie wat met jou aangaan, maar jy is net as ander mens wat hier sit. Jy is nie abnormaal. Ja, so toe, dit is my, dit is hoe ek gered is, van hartaanval, en hier het my lewende gemaakt, en dus ek onmiddellik begin al hierdie groot manne van geloof, en ek weet nie wat my aangaan nie. Daar is nie asof een dominee daar was wat my kan help en sê, dis nou wat aangaan, okie, ja? Dis die Here nie. Ek, ja. Ek is uit die diepte, ek is op my eie. Okay. En ek weet, daar is Benny Hinn, so okay. Google gauw Benny Hinn, en ek gaan sit soos een kind in die bibliotheek. Ja? By die religious section, en ek al goede uit, Smith Wigglesworth, Catherine Kuhlman, ja? D.L. Moody, Arthur Chapman, en ek begin hierdie ouwe so goed te lees, ja. En ek denk, sjo, ek moet hierdie goed, maar nou verslind ek dit. En ek kom toe op een stadium, en ek besluit, en nou weet ek genoeg wat my aangaan, maar nou moet ek dominee kry, hier, ons moet nou verder gaan. Okay. En dus toe ek nou die Here begin vraag om my te lei na die regte mense toe. Ja? En van dag 1 af is ek nog so beskerm deur die Heilige Gees, dat hy net mense op my pad sit, wat vir my sê wat God kan doen. Ek wow. het nog nie een keer in 'n kerk gekom by plek waar God niks kan doen nie, of ja. net, jy weet, die kerke is daar buiten, ja, en jy ja, hoor die mense praat en sê, maar God kan nie dit doen nie, en God kan nie dit doen nie, ek is net so beskermd. Ja. So, ek loop in die supernatural, ja, ek ja. beweeg in die supernatural, okay. my God is nie onseker nie, hy is almachtig, so, ek ja. voel altyd baie keer, ek doen, awesome God. Oh, I'm into that. Jo, okay. Nou, okay, vertel vir ons nou, so jy het jou hart vir die Here gegee, maar toe gebeur dan met een gang wat voorbij jou ry, en begin jy te skiet. Vertel vir ons van daai gebeurtenis. 2 weke voor dit het ons informasie gekry, dat my eie gang teen my draai. Okay. En enige iemand wat die gangster daar buiten sal weet, is, jy kom nie uit hierdie ding sommer lewendig nie. Ek was te ver en te diep en te hoog op en te veel informatie en hulle het nie mooi hierdie ding verstaan van Jesus nie. Ek dink hulle kyk te veel flieks. Okay. Jy weet, jy verklaar jou sondes teenoor 'n mens en dan nou het jy daai informatie wat die bo in jou kop is vir iemand anders ter gesê en mag miskien daai mense dit gebruik. En hulle het ook gedink, die Christene miskien wat hulle ontmoet het, dat hulle dat ook gedink, omdat ek nou tot bekering kom, gaan ek vir die hof dinge sê en vir die polisie dinge sê. So, dit was 'n instruksie gewees. Okay. En die oggend van 7 September, ja. Okay, I'm just being obedient. Die oggend van 5 September het ek gegaan om vir my, ek het 'n kinderhuis in Omlazie begin, vir kinders wat deur geweld aangeraak is. Okay. En ek was in die stad gewees om kos en goedes te organiseer. En 'n kar het om die draai gekom en hulle het op my geskreeu, ek het omgekyk en hulle het begin skiet. Dis maandagoggend die 5de. Ja. En woorde het uit my mond uitgekom, no weapon formed against me shall prosper. Ek nie so weet, daar is so bybelvers, nie, want ek is een geliewe kind van die Here. Ja, ja, ja. En hulle het geskiet en nie een keer het hulle kans afgegaan nie.
Wow. En hulle is toe daar weg en ek is huis toe en ons het gaan jubel en vir my vrou gesê, weet jy hoe awesome is hierdie God wat ons dien? Ek het hierdie woorde gesê en ek het my pastoor gebel en hy kom toe na my huis toe en hy verduidelik my dit en het was so awesome. Dan, joh, dit kan dit so wees. En woensdagoggend, 2 dae later, die 7e, toe ek die kos gaan haal wat ek bestel het en die goedjies wat ek vir die kinderhuis bestel het, toe kom hulle weer verby. En toe ek op daardie stand met ek op my motorfiets gespring en ek probeer wegjaag van hulle af. Okay. En toe ek by die Leopold Street rank kom in die onderkant van die dorp, het ek die motorfiets tussen die taxis gaan parkeer, want ek weet, meester, ek het nie meer wapens aan my gehad, ek het nie eens een mes aan my, ek het niks om myself te verdedig nie, en ek is nog nie so sterk in my christenskap, dat ek weer die Here wil vraag. Ek was net vrees aan die hand gewees, okay. Hinder. En toe skiet hulle my soos een hond, hulle 43 skote afgeskiet, en 15 het my getref. 5 in my bors, 4 in my maag, 2 in my rechterbeen, 3 deur my rechterarm en 1 in my keel. My arm was weggeskiet uit so afgang. En die aand voor dit het ek een stukkie gelees van Catherine Kuhlman, waar sy gesê het, hoe gauwer ons mense kan vergewe, hoe gauwer word ons gezond. Ja? En daar is mense wat kan getuig van die moslims wat die winkels gehad het en die tekstedrijvers wat getuig het, dat terwijl hulle op my geskiet het, dat ek geskreeuw. Ek vergewe julle. Terwijl hulle skiet. Mm. In die moment. In die moment het ek gesê, ek vergewe hulle, want ek het geweet, hierdie gaan baie operasies het, maar ek was onmiddellik in soveel liefde, dat het gevoel of ek jening in asem. Maar is dit normaal nie, of nie? Een verskrikkelijke liefde. Dit is verskrikkelijkste stilte. Ek het al gelê, my arm is afgeskiet geweest, ek het my vinger so ver in hierdie gat gedruk in my keel. Ja. En die taxidrijvers en van die straatkinders wat my ken, het my opgetel en my in die dokterspreekkamer gevat. Weet, elke taxirank het omtrent die dokterteller kamer ken. Okay. En toe ons by die spreekkamer inkom, toe maak my arm reg uit. En hulle het my neergelê en die dokters het begin werk op my. En ek is so verlief op Jesus, ek haal jening asem, ek is net stil, ek hoor nie hulle vlieg. Ek kon die bloed reik in my baard. Okay. En my vinger was in my keel en toe sê die dokter, o, hier is nie vir my nie. En hy staan op en ek snel loop weg en een ander dokter en een verpleegster kom in en hulle begin op my werk en hy sê vir my, haal jou vinger uit jou keel en hy vat een handvol gaas. Ja. En toe het hier bring, toe staan hy op te sê, I can't find the holes. Wow. En ek dink, ek bloei so baie nou, dat hulle nie meer die eerste gate kan sien nie. Okay. En toe skreeu hy vir die vrou, kyk, die gate gaan toe. Voor hulle oë. En van die tyd dat hulle my geskiet het, totdat ek terug was by my motorfiets, was 40 minute. Toe is elke gat toegegroei. Hulle was nog rauw in die buitenkant gewees, die gate. Ja. My bors en dit. Hemdstuk in geskiet, ek het vleis op my hemd gehad. Heeltemal derweek met bloed. En ek is toe huis toe. En daar het hy die mense gesê, ach, dit was een paintball gun. Ek het geen blauw kolle gehad nie, daar was nie bruising nie, daar was nie niks. Vir een tykie wat het nou gevat het om die buitenkant weer toe te maak, maar binnen was hy toe. Ek het in die spreekkamer gesit by die dokter op die staat, en het sê van, dat is een verskrikkelijke brand hier in my sy. En hy vat om, hy sê, dit is een patroon, het is een koel. Ja. En hy skreeu vir die ander assistent, kom hier, toe raak hy weg in sy vingers. Oh, toe besluit hy, nee, dit is nou genoeg vir hom. Maar daar die dokter is nou een Jesuskind. Is dat ja, hy het sy geloof gelos en sy sekretaresse is, sy hele praktijk is nou Christen. Hulle kan nie anders nie. Ja, so dit was baie amazing geweest. En jy weet nie, die groe ding is dat mense luister ook nie dat laarde getuies nie. Daar was 43 skote geskiet, 11 uur in die ochend in een taxi rank in. Ek is dalk die enigste een wat getuig, maar God het allemaal gered. Ja, wat om my gestaan het is. Natuurlijk. Niemand anders is geskiet. So, ons het foto's van die sien en kom ook nou op die skerm. Ons hoof, die een wat my geskiet het, een van die 3 mans wat my geskiet het, was een soort van peetbal van my kinders. Het in my huis groot geword, het was my
baie beste vriend tip van, maar dit is instructies. Okay. Een sienkie, jongere oukie, 22 jaar oud, hy is met die arrestatie het hy hom doodgeskiet. Okay. Hy het sy lewe verloor met die politie. Die ander twee is gevonnis, een het 22 jaar vonnis gekry en een het 15 jaar vonnis. En al twee hulle voete gewas, al twee vergewe, ek bedien hulle in die tronk, al twee behoort in die Here. Hulle families is tot bekering, ek het sy ouers voete gewas. Wow. Okay. Ja, nee, ek het... Dit kan nie gebeur uit een normale mens houding nie. Ek wil amper sê met die type attitude, nee, het is onmoontlik, het is onmoontlik. Ek het, ek weet nie, ek skuld niemand niks behalwe die bloed van Jesus nie. Ach, dit is so fantasties. So ek het een verskriklike, ek dink my ouders en my sissie wat vir my gebid het, het nooit gedink ek gaan preek nie, ek gaan, ek wil net gehad het red om, Here, Jesus kom toch net in sy lewe. Net die minste red, nie. Dis die selfde familie wat hofbevelle gekry het, dat ek hier nou by hulle mag kom nie. Jo, wat sure. Nou bel vir gebed, jy weet. Wow. Ek hier klein storiekie vertel, ek ken evangelist Tolle Oosthuis en Rai Ooskaap, toe ons gaan een kerkie plan daar, in die berge, dit is daar is hulle nog nooit van Jesus gehoor daar nie. Okay. En net aan die kant Mount Vrede. Maar op pad soen toe begin ek lach. En Tolle sê vir my, waar lach jy? Ek sê, man, ek was 35 jaar krimineel. Hy sê, ja, ek weet. Hy sê, ek sê vir my, ja. Maar jy was 35 jaar politie. Jy het my rondgery in die ou daar. Nou ry ek jou rond om die gospel. Dit is net Jesus wat die krimineel kan vat om die polisman rond te ry om die gospel te gaan versprei. Absoluut, nee. Nee, ek is regtig bevoorreg dat die Here my so in 'n magtige manier gebruik. Ja. Ek het tot datum seker vir oor die 60,000 mense al hande opgelê. Ja. Ek ons preek die gospel op hierdie stadium in seker 3 verskillende oorloggetuisterde gebiede. Okay, as ek nou met terug gaan na jou, as ek nou met kyk na jou hele lewensverhaal, ja. Hoekom dink jy wat die Here jou spesifiek red? Ek dink my arrogantie het baie met dit te doen gehad. Okay. Want that arrogance was turned into confidence. Okay, alright, okay. Ek dink ek moes heeltemal vernietig word. Okay. As dit vir jou sin sal maak. Want 1 Korintiërs 7 sê, I will use the foolish things of this world to shame the wise. The yes. Despised things of this world. Yes, absoluut. So, my vraag aan die Here was, hoekom ek? Daar is soveel mense wat meer as ek, mense wat al jare in die ding loop en sien nie wat ek sien nie en vaar nie wat ek kan vaar nie. En die Here het vir my gesê, jou swakheid is my krag. Wow. So ek is blijkbaar die swakste mens in die land. Het lyk nie so menslik nie, maar ja. So ek dink is omdat ek ook so lang vir die duivel gewerk het, ek ken sy maniertjies en ons weet waarom te gaan. So ek is nie gered om in kerke te wees nie, maar ons is gered vir die straat en die broken en die homeless. En Durban noem hulle my pastor Smelly, want my congregation is maar bietjie vrot, jong. Hulle, jare laas bad en hulle leeg op die straat en mense het hulle klaar weggegooi. So, dis wat my hart is. As ek kyk, jy praat van hart en alles goeders, so alles kom eindelijk uit liefde uit. Ja. So, die Heer het jou gered uit liefde uit, en in myselfde liefde wat die Heer jou mee gered het, begin jy nou te deel met die type mense. Die Vaderse hart. Vaderse hart, nee. En weet jy, ons die hele maand praat die Heer vir ons met uit liefde uit, dat hy doen alles uit liefde uit, hy red ons uit liefde uit, hy vergeef ons uit liefde uit, alles kom net uit liefde uit, en hoe meer ons begin praat met mense, en ons met ons vorige getuienis wat ons ook opgeneem het, die man is gered eer uit liefde uit, is een volsla atheïs gewees, en die Heer het hom gered uit liefde uit, en weet jy, hier sit Okkie vanoggend, en jy kan hoor wat hy gedoen het. Hy is amper een van die wreedste mans, as ek net, nie dat ek kan dink dat hy is nie, maar as jylle luister na sy getuienis, hy was een van die wreedste mans gewees, een van die gevaarlikste mans, en denk een van die mans, die hier sal skeef aankyk eers net nie. Absoluut. Maar hy kom hier, en hy gebruik selfs hom, om sy liefde te deel met die mense daar buiten. Wat maak jou anders? Wat maak jou speciaal? Weet jy, miskien sit jy hier en jy het nie die selfde
ervaring het nie, jy het nie moord gepleeg nie, jy het nie dood gemaak nie, maar weet jy, as die Heere iemand so persoon, een volslaag gangster kan gebruik, ja, kan die Heere jou gebruik, net daar waar jy sit. Okay, wil jy een bemoediging of iets deel specifiek vir persoon wat nou sit en kyk, en met die selfde gevoelens en selfde voel, maar ja, hy is minder waardig, hy is te vuil, hy is te sleg, weet jy iets wat jy vir persoon kan sê? Absoluut, ek dink, ek wil vir jou sê, dat weet jy, as jy voel die Heere kan jou nie gebruik nie, is dit absoluut nie die Heere se fout nie. Dis iemand wat vir jou gesê het, dat jy nie goed genoeg is nie. Jy kan net nie die genade van God aanvaar en experience en glo as jy op mense gaan nie. Die Heere is so lief vir ons en hy is so machtig en krachtig en hy wil jou gebruik. Hy kan jou gebruik, hy gaan jou gebruik. Staan op, aanvaar hierdie awesome Jesus en hy gaan jou gebruik. Daar is nie een sonde groot genoeg vir jou of, weet jy wat, jy is regtig nie so krachtig dat die Heere jou nie kan gebruik nie. As jy besluit in my leven, ek was te wreed, ek het dit gedoen en ek het dat verkeerd en ek het teen die Heere gepraat en jy dink die Heere kan jou nie gebruik nie, jy is so verkeerd. Die Heere is daar om jou te gebruik, want sy liefde is oneindig. Sy liefde en genade is baie groter as wat ons besef. So ek wil jou vandag sê, kry ons in die hande as jy hierdie getuies persoonlik wil ontvaar en as jy saam met ons wil gaan in die straat en sien hoe die Heere lewens aanraak. Kry ons in die hande, volg die links en kom in die lig, die lewende lig, want Jesus is rarig. Amen. Okay, wil jy nou vir die persoon ook een gebed ook doen nie, soos die Heer op jou hart lees? Asseblief. Vader, in die naam van Jesus Christus, ons Verlosser, spreek ek lewe in elke hart en siel wat na hierdie boodskap luister. Vader, raak aan hierdie kind. Maak deure vir hulle oop. Vader, dat u genade en liefde deur hierdie kind vloei. Raak in hulle Heilige Gees, lig hulle op, breek hierdie ketangs nou in die naam van Jesus. Vader, breek hulle af, bou hulle op, gebruik hierdie kinders vir jou glorie, vir jou koninkryk, dat die mag en die krag van ons Jesus Christus versprei, nie soos 'n rivier van lewende water nie, Vader, maar soos 'n tsunami van lewende water. En Jesus een machtige naam. Amen. Amen. Weet jylle, as jylle voel dat jylle soek verder gebed, of jylle met okie gesels of iets, ons e-pos verskyn onder op die skerm, stuur vir ons jou e-pos. Ons is hier om saam met jou te bid. Soos ons altyd sê, ons het nie aan die antwoorde nie, maar ons is bereid om saam met jou te bid oor een situasie of oor een saak. En as jy wil contact maak met okie om hom te reël vir een naweek of om met hom, dat hy sy getuienis by jylle kerk moet kom bedien of iets, stief ons die e-post, ons wat vir hom aanstuur, soos die Heilige Gees vir ons wys. So, gaan op ons webwerf ook, gaan kyk na die ander getuienis ook, om net om te sien, dat daar is nog hoop vir Suid-Afrika. Die hele doel van die getuienis is om te wys, daar is nog hoop vir Suid-Afrika. Okay, baie dankie vir jou tyd, dankie dat jy al die pad van Durban af opgekom het, na Kempton Park toe. En dan sê ook vir Kempton Park, PPK gemeente, baie dankie vir die gebruik van hulle kerk ook. Ons waardeer ongelooflik, baie dankie. Ook hier, mag jy geseend wees, en mag jy siele bereik, miljoene by die miljoene. Ek kan vaar. Baie dankie. Baie dankie julle. Christ is coming
Salvation in Jesus' name. Every ride is a mission. All the earth we roam, searching for souls. Every road leads home. Riders of the highway, soul searchers are we. Enjoying the ride on spirit wings, we're free. Proclaiming Christ is coming soon for all to see. Come ride with us, we're anti-messenger ministry. Two things that unite us, the rumble and the love. One moves us down the road, one comes from above. Our mission is to lift up Christ so he can set them free. Our rider on the white horse is coming soon for all to see. Riders of the highway, soul searchers away.